baldadige manier doodgemaak, maar hulle is begrawe op 'n manier wat wys op ritueel. Daar is, soos ons hier kan sien, is daar krale van skulpe gemaak, wat om hulle nekke gehang is. Hulle is begrawe met voorwerpe wat volgens my baie basiese kennis daai op 'n rituele graf. So, hulle was moontlik offers geweest, maar waarskynlik nie gewillige offers nie.